Goeienaand allemaal en welkom hier vanavond. Vanavond se stukkie gaan oor leer die lesse van die heilige geskiedenis. Ons tekstvers kom uit 1 Korintiërs 10 vers 11, maar voordat ons dit begin lees, gaan ek net weer vir ons open met gebed. Jy kan die oë sluit. Dankie lieve Heer dat ons vanavond hier kan saamkom en dankie dat ons die woord kan bestudeer saam. Dankie vir alles wat u vir ons gee en alles wat u vir ons doen. Ek vra dat u ons sal lei vanavond. Here, maak ons oë en harte en ore oop vir u boodskap, Here. Help ons om u boodskap te ontvang en help ons om die woord te bestudeer met 'n nuwe insig en dat ons u woord duidelik kan hoor. Amen. So, vanavond se stukkie kom uit 1 Korintiërs 10 vers 11, waar daar staan, maar al hierdie dinge het hulle oorgekom as voorbeelde en is opgeskrewe as 'n waarskuwing aan ons op wie die eindes van die eeue gekom het. So, vanaand se stukkie gaan baie oor die Ou Testament en of dit nog as waarde gesien kan word, of is dit, kan mens dit maar, of is dit weglaatbaar, as mens dit so kan sien. So, ons as Christene gebruik die Bybel en ons sê dit is die woord van God. Maar mens hoor baie keer in nuwe kerke dat meestal word dan net uit die Nuwe Testament uitgepreek. En baie keer sê hulle ook, maar ag, dit het in die Ou Testament gebeur, so dis nie regtig meer van toepassing nie. Dis weggelaat toe Jesus gekom het. So nou is die vraag, maar is die Ou Testament regtig weglaatbaar of moet ons dit sien as 'n voorbeeld vir ons of moet ons dit sien as iets wat goed kan werk in ons lewe, nê? So as mens nou gaan dink aan die Nuwe Testament. Jesus het gekom in die Nuwe Testament. Dit vertel die storie van Jesus se geboorte tot by Jesus se kruisiging. Dit vertel vir ons van wat gaan gebeur in Openbaring van wat gaan gebeur in die eindtyd. Dit vertel vir ons die disippels van die disippels en ons sien ook al Jesus se wonderwerke wat hy gedoen het tydens wat hy op aarde was. Ons leer Jesus as 'n karakter of sy karaktereigenskappe leer ons ken. So dit is vir ons as Christene belangrik om Jesus te as ons sê ons Christene wil ons so graag so gou of so naas moontlik aan Jesus se beeld leef. Ons probeer om te streef om soos Jesus te wees. Ons probeer streef om Jesus se karakter vir ander mense uit te beeld deur ons doen en late, as mens so kan sê. So op die einde van die dag wil ons graag wees soos wat Jesus was. En nou vra ek weer die vraag, maar die Ou Testament het nie vir Jesus ingehaal nie. So is dit dan noodsaaklik vir ons as Christene om dan te bestudeer? Is dit nodig vir ons om te bestudeer of kan ons maar net die Nuwe Testament lees en dink ons ken die woord van God? En die antwoord is soos wat die teksvers gesê het, soos seker goed het met sekere mense gebeur om ons te waarsku, ons wat in die einde van tyd leef, om ons te waarsku oor wat gaan kom of hoe om op te tree of wat gaan gebeur. So as mens nou gaan kyk, daar's klomp mense in die Ou Testament wat as mens na hulle kyk, dan kan mens sien, maar dit het 'n karaktereigenskap van Christus in hulle. So ons het vir Moses wat die Egiptenare die Israeliete uit Egipte uitgelei het en ons het vir Dawid en ons het vir Salomo en ons het vir Daniel, ons het so baie voorbeelde. Ons het vir Abel en ons het vir Enoch. So daar's so baie mense in die Ou Testament wat ons nie eintlik kan weglaat van ons geloof af nie. Want as ons nie vir Adam en Eva gehad het nie, het ons nie geweet hoe die skepping sy plaasgevind het nie en ons sou ook nie geweet het hoe God 'n huwelik beplan het nie vir ons nie. As ons nie vir Noag gehad het nie, sou ons nie gehad het die ding van al het mense jou gespot en al het mense gedink jy's mal, het jy nog steeds so vas geglo in die woord van God en dat jy gegaan het en 'n skip gebou het en teen almal se wangeloof en so vas geglo het aan God se woord dat jy gedoen het wat hy gesê het, maak so bad nie. So ons het klomp voorbeelde van wie Jesus was,
maar al was hy nie daar nie, as mens dit so kan sê. En dan kry ons die Nuwe Testament wat vir ons vertel wie Jesus eintlik was. En dan as mense dit gaan terugtrek na al die karakters of al die mense in die Ou Testament, dan kan ons sien, o, daai een was in soos Jesus in hierdie opsig, daai een was soos Jesus in hierdie opsig. En ons kan daai voorbeelde vat en wat met hulle gebeur het ook vat as voorbeelde van ons as Christene in vandagse tyd. Want ons weet toch dat God sê, hy is elke dag dieselfde, hy sal nooit verander nie, God verander nooit nie. So, hoe God was toe hy die aarde geskep het en hoe God nou is, is precies dieselfde en ons niks niets onder die son nie. So, dit wat hulle deurgegaan het, gaan meeste van ons deur net op een klein bietjie ander manier en met meer moderne technologie of wat ook al, maar ons kan hulle toch nog steeds as voorbeelde gebruik. Maar nie net was daar mense wat Jesus' beeld uitgeleef het nie, maar daar was mense soos Kain, wat nie Godse voorbeeld gevolg het nie, en wat nie Godse woord gevolg het nie, en mens kan sien hoe die kinders van Kain, hoe hulle uitgedraai het, en hoe hulle eindelijk een waarskuwing vir ons is om wat om te kies, of hoe om te kies, en wie, wat is die regte manier om te kies. So, op die einde van die dag, is die Oud Testament nie weglaatbaar nie. Ons moet eintedeel daarvan leer, ons moet kan leer en sien, o, maar Daniel vertel van hierdie, en Daniel het in die leeukou ingegaan, en vastgegloe dat die Here die leeuse bekke sal sluit. En baie keer sal ons dink, maar hoe het hy dit gedoen? En hoe kan ons dit doen? Want deesdae glo ons nie meer die ding van het geloof soos een mosterdsaadjie, so klein soos een mosterdsaadjie en kan berge versit nie. So, op die einde van die dag moet ons die Bybel vat as 'n geheel. En as ons die Bybel vat as 'n geheel, kan ons eindelijk Godse woord en liefde en genade daardeur sien. So, as mens gaan kyk na die Nuwe Testament en mense wat in die Nuwe Testament is, en ons vat hulle voorbeelde, en ons vat die mense wat in die Ou Testament was, en hulle voorbeelde, dan gaan ons op die einde van die dag een goeie geheel en al prentjie kry van hoe ons as Christene moet wees, en wat die voorbeeld gaan wees wat ons moet stel. Soos wat Dion gesê het, ons gaan moet kies of wil ons lauwe Christene wees, of wil ons warm Christene wees, en ongelukkig is daar nie plek in die Godse Koninkryk vir lauwe Christene, en hoe gaan ons warm Christene wees, sonder om Jesus' karakter te ken. En as jy Jesus' karakter ken, dan wil jy meer en meer en meer van Jesus weet, en jy wil meer en meer soos Jesus wees. En hoe kan jy meer en meer soos Jesus wees, as jy nie sy woord ken? So jy moet vir Jesus ken, van toeka tot nou, as mens dit so kan sê. Jy moet vir Jesus kan ken, en Jesus kan raak sien in die karakters van die Ou Testament. Jy moet vir Jesus so goed ken, dat jy kan weet, maar koning David was soos Jesus, en Moses was soos Jesus, en Noag was soos Jesus, en allemaal wat genoem was in die Ou Testament, was soos Jesus, of was teen Jesus, en wat ons nie moet doen nie. Hoe moet ons nie wees nie, en die voorbeelde wat ons daar kan trek, so dat ons nie dieselfde foute hoef te begaan as hierdie mense, wat deur dieselfde type stories as ons is nie. Wat vir Jona, wat nie wou gaan na Nineve toe nie, hy wou nie, hy was bang, en hy het, en die Here het hom laat insluk deur 'n walvis, of 'n vis, en of 'n groot vis, en hy het geleer, en hy het gegaan, en hy het vir Nineve gaan vertel van die mense, so, ons kan leer uit mense se foute, want as die Here vir ons 'n weg het, gaan hy vir ons help om 'n weg te bereik, of hy daai eindplek te bereik, en Jesus se doel vir ons is om saam met hom eendag in die koninkryk te wees, en al ons die koninkryk van die Here gaan beerwe, as ons weet hoe Jesus was, en wat Jesus gedoen het, so dat ons vir ander mense ook kan leer van Jesus, so dat ons ook vir ander mense kan vertel van Jesus. En al ons dit kan doen, is as ons die hele woord van God ken. En as ons die hele
skrif van God ken, en soos die boodskap van God ken, en as ons Jesus se karakter so goed kan ken, dat dit eindelijk deel word van ons. So, op die einde van die dag, wat vandag soos dat jy eindelijk net vir ons geleer het, is dat, maak nie saak hoe oud een story vir jou klink in die Bybel nie, dit is nog steeds relevant, en dit is nog steeds vir ons op toepassing. So, ons kan nie die Oud Testament weglaat nie, ons kan nie die Oud Testament van die Oud Testament vergeet nie, want die Oud Testament het vir ons waarskuwings in, dit is vir ons voorbeelde in, dit is vir ons die wapenrusting om ons te wys, hoe om teen die duivel op te staan, dit vir ons die toerusting om ons reg te maak vir die tyd waar ons in, waar ons leef, en waar vir ons mense kan lei om soos meer soos Jesus te wees. So, ek hoop julle het ook dit so interessant soos ek gevind vanaf, en ek hoop rarig dat julle ook een boodskap hieruit kom kry. So, ek wil net vir ons afsluit met een gebed, so julle kan julle oor sluit. Dank julle Heer dat ons vanavond hier kan saamkom, dank julle dat jy altyd by ons is, en dat jy ons altyd behoed en bewaar. Ek vraag asseblief Heer dat jy saam met ons kan wees, en Heer dat ons rarig Jesus se karakter kan leer ken, Heer, en dat ons dit saam met, of deel kan maak van ons, Heer, so dat ons van ander mense voorbeelde kan wees, so dat mense ons kan, dat die mense Jesus in ons kan sien. Ek vraag dat jy sal gaan saam met die mense wat nie so bevoorig is soos ons nie, Heer, wat nie vanavond in een warm bekie kan slaap nie. Ons bleef Heer, gaan saam met die mense wat siek is en in een hospitaal is, en die mense wat onseker is oor waar hulle self bevind in die lockdown en in die corona stories. Dankie vir alles, Here. Ons vra ook dat jy nie uit alleen nie, maar net uit genade. Amen. Jy moet dan wel lekker aand verder, he, en dan sien ons julle weer.